11de element van gebed om te luister. Julle paar van die vorige elemente van gebed het al te maken gehad met luister, om te wag op die Here, om oor die beloftes in sy woord na te dink en met hom 'n gesprek te tree daaroor. Trouwens, gebed is dialoog, een gesprek. Het passeert dat God naar ons luistert en dat ons naar hom luistert. In die skrif is duidelijk daaroor dat God op twee manieren met ons praat. Hij praat met ons door sy skepping, die onderhouding, regering van die hele wereld, so leer ons in die Nederlandse geloofsbelijdenis. Een van die gedeeltes wat daarover praat is Psalm 19. Die hemelruim verkondig die eer van God en die hemelkoepel maak die werk van sy hande bekend. Dag na dag bring het de boodskap voort en dag, nacht na nacht deel dit kennis mee. Nou wel daar geen spraak en geen woorde is nie en hulle stem nie hoorbaar is nie, gaan hulle boodskap uit oor die hele aarde en hulle woorde tot aan die einde van die wereld. So sê Psalm 19 vers 2 tot 5. En God praat met ons door sy geskrewe woord. Dit is die helderste manier waarop God praat. Dit is duideliker en meer volledig as die algemene openbaring. En heeltemal genoegsaam om ons te leer hoe om God te dien en vir hom te leven. Ook in die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 2. Die twee maniere van praat kan dus nooit in strijd wees met mekaar. Wat ek ervaar in die normale loop van die leven, gedagtes, gebeuren, kan net van God al wees as dit in ooreenstemming is met die skrif. Die skrif is vir ons die maatstaf waarin ons alle gedagtes en gebeure moet toets. So hoe luister ek dus na God in gebed? Want ek moet toch eerst iets hoor of ervaar voor ek dit kan toets aan die skrif. Nou, die eerste manier om dit te doen is om bloot jou gedagtes voor die Here te bring en te vraag dat hy dit vir jou sal uitsorteer. Jou tyd te gee om na hom te luister. Dit was nie om na jy gepraat het, op te hou om te praat en tyd in stilte te gee dat die Here vir jou duidelikheid bring. En ek wil graag vir jou drie perspektiewe gee om hierdie manier van luister in gebed te kan beoefen. Die eerste perspektief is uit wat Hebreërs 4 ons leer. Die skrywer sê, want die woord van God is lewend en kragtig, en skerper as enige tweesnydende swaard. Het dring deur tot by die raakpunt tussen siel en gees, tussen gewrig en murg, en dan die belangrike, en het beoordeel die hartse voornemens en gedagtes. Let op dat woord van God hier met een klein letter geskryf word. Skrywer van Hebreërs het een gedagte die werk wat God in jou binnenkant doen. Uiteraard kan hierdie innerlijke woord met aan andere stekens nou met een klein letter nie in strijd wees met die geskrewe woord, in andere stekens met die hoofletter, as ook nie met Jesus as die vleesgeworde woord van God. En daarvoor kan jy een bykie gaan kyk na Jesaja 49, Efesiërs 6, Openbaring 1, al die tekste wat daarover gaan. Maar waaroor hierdie skrywer praat is dat as een mens jou voornemens en gedagtes naar die Here te bring, in gebed, dat hy jou help om dit te beoordeel, om jou te help onderskei, wat van jou voornemens en wat van jou gedagtes God sal eer en wat nie. So om te luister in gebed is dus om jou gedagtes te verwoord, maar dan kans te gee vir die Here om jou binnenkant tot rust te bring by die gedagtes wat van hom is. So jy kan nee sê vir die gedagtes wat nie van hom is nie en ja sê vir die gedagtes wat wel van God is. Een tweede perspektief op hierdie luister is die raad wat Paulus in sy brief aan die Kolossense vir die gemeente gee, Kolossense 3. Verder, laat die vrede van Christus in julle harte regeer. En Paulus volg dit op met die raad, vers 16, laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. So die woord van Christus, vooral as ons toelaat dat hy al hoe groter rol in ons leven speel, dat sy woord in sy volle rykdom in ons woon, soos vers 15 het sê, bring vrede in ons harte. Regeer ons levens deur die vrede wat hy bring. Dit is ook die basis vir vrede in die gemeenskap van gelowiges en word in stand gehou deur die gehoorsaamheid in die volle waarheid in Christus. Een derde perspektief op hierdie luister is om hierdie vrede in ons hart
te verbind met die rus wat God in ons gewete bring, as ons leef, soos hy dit wil hê. Paulus skryf aan die Korintiërs om hulle gerust te stel oor sy beplande besoek aan hulle, en dan sê hy, ons roem is juist dit, die getuienis van ons gewete, dat ons in die wêreld en vooral teenoor julle opgetreed in opregtheid en met eerlijkheid wat van God kom, ook nie deur menslike wysheid nie, maar deur die genade van God. 2 Korintiërs 1 vers 12. So, die gewete vorm deel van hierdie onderscheidingsvermoë binnen ons, tussen wat reg is en wat verkeerd is. Trouwens, dit is waar ons die werk van die Gees ook ervaar. As Paulus aan die Romeine skryf het, dan verwoord hy dit so, in vers 1, my gewete, deur die werking van die Heilige Gees, getuig teenoor my, en dan gaan hy aan om sy argument rondom die uitverkiesing en hoe God met die Joodse volk werk om dit uit te speel. Trouwens, God werk in alle mense sy gewetes om hulle te begeleid, om sy wil te bevestig. En wanneer hulle weier om volgens daai ingebore wet te leef, dan kla hulle teenstrydige gedagtes hulle aan. So argumenteer Paulus Romeine 2, 12 tot 16. En dit is waarvoor 'n mens luister in hierdie gebed. Die woord van God in jou binneste, die vrede van Christus, die getuienis van jou gewete. Nou die tweede manier van luister, is waar mens nie so seer met jou eie gedagtes voor die Here verskyn nie, maar jou oopstel van gedagtes wat die Here self in jou hart wil lê, waar jy die Here toelaat om gedagtes na jou toe te bring. Kom soms in die vorm van oortuigings uit jou lees van die skrif, ander keer as oortuigings wat diep in jou 'n neerslag kry oor dinge om te dink of te doen, 'n naam of 'n idee of 'n optrede wat in jou gedagtes na vore kom. En mens sien hierdie proses reg deur die skrif, God wat na mense kom op verskillende maniere om hulle in te span vir sy werk op aarde. Abraham wat uit sy land trek na die land van belofte nadat God aan hom verskyn het, Genesis 12. Samuel wat as jong kind in die tempel die stem van die Here hoor om as profeet op te tree in Israel en die volk terug te lei na gehoorsaamheid aan God, 1 Samuel 3. En 'n Paulus wat in die tempel bid met sy eerste besoek aan Jerusalem na sy bekering en die Here Jesus wat aan hom verskyn en hom roep vir die evangelie aan die heidene, Handelinge 22. Weerens mag hierdie oortuigings op grond van hierdie verskynings, hierdie woorde van God nie in stryd wees met die geskrewe skrif van God nie. En as 'n mens dit nou gaan toepas in die lewe van Abraham en so meer, dan weet 'n mens, Abraham het geleef in 'n tyd waar daar nog min geskrewe dele van die skrif beskikbaar was. En God se opdrag aan hom was wel in lyn met dit wat hy by sy voorsaate sou gesien en gehoor het, en dit het hom gehelp om dit te onderskei. Byvoorbeeld, dat dit God se bedoeling was dat die aarde bewoon, bewerk en bewaar sou word, soos Genesis 2:1 tot 2 hulle geleer het. Hy kon dit, daaraan kon hy dit meet. En Samuel het al 'n groter deel van die skrif gehad, en hy sou daarin God se oordeel oor die sondes van mense kon lees. En die opdrag van die Here om Eli aan te spreek en die volk in die waarheid in te lei, sou hy met die geskrewe woord wat hy al reeds gehad het kon vergelyk. En so natuurlik ook Paulus, wel hy die hele Ou Testament al beskikbaar gehad, en daarin kon hy lees van die werk van die dienskneg van God, die Messias, wat die boodskap van God se genade aan alle nasies wou uitdra. En die opdrag wat Jesus het vir hom gee in die tyd, is in lyn met dit wat hy in die skrif kon gaan lees, spesifiek ook in Jesaja 49. Nou, daar is 'n wonderlike opdrag in Spreuke wat die praktyk van luister vir ons omskryf. Die Here roep gelowiges daar om na die wysheid te luister. Die wysheid wat van die begin af van die skepping af betrokke is by die wêreld en in die Nuwe Testament met Jesus verbind word. Jesus is vir ons die wysheid van God, sê Paulus in 1 Korintiërs 1 vers 13. So hierdie manier van luister word daar beskryf as 'n proses van waghou tot God se leiding ervaar word. Sy Spreuke, gelukkig is die mens wat aan my luister, deur dag na dag by my deure te waak, by die kusyne van my ingange wagte. Ja, wie my vind, het die lewe gevind. Hy geniet die goedkeuring van die Here.
in die achtergrond zachte muziek speel en je begeleid met een paar vragen om te luisteren naar God's stem. Daaruit zal je of rust gee in je gemoed, of het zal gedachten wat je oorwonder vir jou vrede gee, of dit sal oortuiging in jou laat posvat van iets wat die Here jou wil laat dink of doen. Bring die gedagtes wat nou voorop in jou gedagtes is, en vra dat die Here dit vir jou sal uitsorteer. Vra dat die Here jou binnenste sal vul met gedagtes wat van hom afkom, en dat hy daarmee saam vir jou skrif sal gee wat dit bevestig. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.